Die volgende vergelyking verteenwoordig die kraking van 'n koolwaterstof by hoë temperatuur en druk. Watter een van die volgende is die IUPAC naam van produk Y? Die korrekte antwoord is A. Prop 11. Ons begin in hierdie geval met indekaan, 'n versadigde alkaan met 11 koolstowwe en 24 waterstowwe. Dan het ons 2 eteenmolekules wat vorm as die eerste produk van kraking. So jy moet daai 2 inmaal. So ons het 2 maal 2, ons het 4 koolstofatome en 2 maal 4, ons het 8 waterstofatome. Butaan, wat ook gevorm het tydens die krakingsreaksie, het 4 koolstowwe en 10 waterstowwe. So, ons het hierso 4 koolstowwe en ons het 10 waterstowwe. Nou kan ons bloot die aantal koolstowwe en aantal waterstowwe vir Y bereken. So ons het 11 aan die linkerkant, ons het 4 plus 4, ons het 8 aan die regterkant. Die verskil is 3. So Y gaan 3 koolstowwe bevat. Aan die linkerkant het ons 24 waterstowwe. Aan die regterkant 8 plus 10, dis met ander woorde 18 waterstowwe. Wat is die balans? 6. Y gaan dus 6 waterstowwe bevat. So daar is die struktuurformule van C3H6. Ons nommer so naas moontlik aan die funksionele groep 1, 2, 3. Duidelik sien jy hierdie is volgens nie IUPAC reëls is prop 11 en as jy daai dubbelbinding soontoe skuif, dan gaan die 1 na regs gaan, so daar bestaan nie iets soos prop 21 nie. Alhoewel die keuses wat gegee word in hierdie vraag prop 11 insluit, is dit nie korrek volgens IUPAC nie. Daar bestaan nie iets soos prop 11 volgens die korrekte IUPAC reëls nie. Hierdie is bloot propeen. En die rede hoekom ons nie prop 11 hoef te skryf nie, is omdat daar nie iets bestaan soos prop 21 nie.